Nou ons gaan begin, ons gaan praat uit die hele reeks oor die woestyn en ons praat volgend oor die woestyn en die stad. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Markus hoofstuk 1 vers 9 tot 13. In daardie dae het Jesus van Nazareth in Galilea gekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. En net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan en die gees soos 'n duif op hom neerdaal. En 'n stem het uit die hemel gekom, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Direk daarna het die gees hom die woestyn ingedryf. Hy was vir 40 dae in die woestyn, waar hy deur Satan versoek is. Hy was saam met die wilde diere en engele het hom versorg. Nou ons gaan vanmôre begin met twee vrae. En die eerste vraag wat ek vanmôre mee wil begin is: hoe sal jou verhouding en ervaring, jou verhoudingservaring met die natuur beskryf? Het jy al ooit so aan so iets gedink? Dat daar so iets is. Nou ek het 'n bietjie gevra en het so 'n bietjie rondgekyk en mense sê dat as jy dink aan die natuur, dan dink jy aan verhouding. Jy dink aan connection. Jy dink aan waardering, soos Corrie julle het gister eers gery en sy sê toe die berge is van so wonderlik en sê waardering. En dan voel party mense daar is meer. Ek mis uit op iets. Hoekom is dit so belangrik? Dat ons moet praat en dink oor die skepping. Is omdat ons deel is van die skepping. As ons die skepper God aanbid, dan deel ons. Dan deel hy sy skepping met ons. In die Ou Testament sê die psalmist, sê hy, dat die natuur praat met ons. God kom na ons toe, deur die natuur. Die idee is dat die skepper nie in afstand van die skepping het nie, maar dat hy juis in die skepping ons kom ontmoet. Dat hy juist in die skepping met ons praat en met ons werk. As ek in verhouding met God is, dan kan ek nie die skepping story afsny nie, want dan sny ek 'n groot deel van God se werk in my lewe af, wat God praat en doen ook deur die skepping iets met my. In die Nuwe Testament, daar kry ons vir Jesus, waar hy praat oor, hy sê, kyk na die mossies, en hy sê ook, let op na die lelies van die veld, so met ander woorde, hy sê, bestudeer die skepping, en julle sal iets sien van God, wat met julle werk. En daar sal ons ervaar van, wie is God, en hoe hy, en deel ons met ons werk. En wat gebeur in ons lewens? Hoor jy so, in die eerste kerk was dit groot. En een ou van daardie eerste kerk era skryf en hy sê dat die skepping God se eerste Bybel is. Want jy moet onthou dat die Bybel vir plus minus 300 jaar nie volledig soos wat ons het vandag het, beskikbaar was nie. Die Bybel kom en dan reflekteer hy jou innerlijke wêreld soos 'n spieël wat jy daarin kyk oor jouself en wie en wat jy is. En net so kom die skepping en doen dieselfde, hy reflekteer iets van God en die verhouding met God aan ons.
Dan die tweede vraag is, is daar iets in die skepping wat jou vooral aantrek? Is daar iets in die skepping wat juist vir jou uitstaan en miskien na jou roep? As ons kyk na die geskiedenis van die Bybel, is daar aspek van die skepping wat sterk na vore kom, wat so groot is, dat het nie juist in ons gemoed na vore is nie, dit is nie deel van ons nie, en dit is die woestyn. Ons kyk min mense wat regtig gefassineer is en aangetrek is met die woestyn. Wie van julle gaan nou vakantie, behalwe om sakkie julle het, ek weet ek sy nou, maar wie van julle gaan nou vakantie in die woestyn? Ek dink nie, hoekom? Dit is niks, dit is een groot, maar dit is toch een groot ding in die Bybel, want wat is die woestyn? Die woestyn is een plek van eensaamheid. Jy gaan nie woestyn toe en loop een klomp mense daar raak en gaan lou vakantie en die dinge daar in die woestyn. Dit is stil daar, daar is nie verkeer nie, daar is nie geraas nie. Dit is ook een plek wat jou noop om te dink. Jy begin te reflekteer oor jou lewe, oor wat jou bestaan. Jy word na ander plek geneem, omdat jy in afsondering besig is. Want daar is nie 'n groot stimulasie betrokke van die buitewereld nie. Daarom speel die woestyn in die Bybel 'n groot rol. Nou die tekst wat ons gelees het, hoor ons dat Jesus 'n stem gehoor het en gesê het, jy is my welgevalle. Ek het 'n behaag in jou. En ons sien hoe die gees van die Here soos 'n duif op hom neergedaal het, maar net daarna wat God met uit die hemel met Jesus praat en die mense rondom. Sê die Bybel het die gees hom in die woestyn ingeneem. Nou, van die vertaling sê die gees het hom gedryf in die woestyn. Ander vertaling sê, die gees het hom net gelei, maar hy moes woestyn toe. En hy moes soontoe gaan, want dit was nodig in die lewe van Christus, om daar voorbereiding te kry, en iets tot stand te bring, sodat hy gereed kan wees, vir dit wat hy op aarde moet doen. Die woestyn was en is daar die ideale omgewing, omdat het iets in sy lewe teweeg gebring het. In die Ou Testament, dan lees ons dit ook van wat met mense gebeur, en dan dink ons aan Moses. Moses, wat die wet skryf het, die eerste 5 boeke van die Bybel, as jy dit al gewonder het. Waaruit kom dit? Kom uit die woestyn uit. Moses was daar in die woestyn vir 40 jaar lang en hy was daar gekonfronteer met homself en ook op 'n unieke manier met God. En daar het hy die wet gekry. Dan sien ons dit gebeur ook met die profete in die Bybel. En ons dink aan Elia. Dit was juist in die woestyn wat hy in die stilte, soos wat ons gesing het, God se stem gehoor het en hy God se wil kon verstaan het wat God vir hom wil gehad het om te doen. En as jy gaan lees in Matteus 17 is dit juist in hierdie gedeelte, hoor nou mooi, is juist in hierdie gedeelte van Matteus 17 waar Jesus op die berg praat met twee manne, ek hy onthou, hy is daar
hy verander, hy het gedaante, hy sy gedaante het verander, en hy het met twee manne gepraat, en die twee manne was Moses en Elia, en hy het gepraat oor die wet en die dinge. Jesus sy bediening het begin vanuit die woestyn uit. Maar dan sien ons ook vir Paulus in Galasiërs 1 vers 17 en 18 sê, sy bediening het in jare sy afsondering in die Arabiese woestyn plaasgevind. En jylle sal, as jylle jylle Bybel ken, sal jy weet, het hy omtrent die meeste van die Bybel in die Nuwe Testament geskryf. Van waar? Omdat hy daar tyd spandeer het in die woestyn. Maar, die woestyn, denk ek, en ek sien julle is bietjie boring, want die woestyn is 'n stil plek, maar is belangrik dat jy dit sal snap. Denk ek, sterk dat die woestynlewe is in kontras met ons, hoe ons vandag in die noordelike stede leef. Watse woorde sal jy gebruik om die lewe vandag te beskryf? Ek denk nommer 1, geraas. Hoe word jy wakker? Nou, ek is van die gelukkige soort, ek word met 'n koppie koffie wakker. Maar gewoonlik word 'n mens wakker met 'n wekker. Jy weet, 9 raas van 'n wekker, en jy, dan staan jy op, of mamie wat sê, papie, jy moet nou wakker word, en het sampie sê, ja, ne? Of, en dan staan jy op, wat is die eerste ding wat jy doen? Jy sit die TV aan, want jy wil gou die nuus kyk. Wat is die tweede ding wat jy doen? Jy klim in jou kar, en jy is in die geraas van die verkeer, op pad werk doen. By die werk is jy in contact met mense, en in tussentyd het jy natuurlijk jou foon, of jou tablet, of jou iPad, of jou Mac, tablet, ach, jou Mac, laptop, wat ook al aangesit, gogo op Facebook gekyk, gogo op Twitter gekyk, gogo op Instagram gekyk, vir julle wat nie weet wat is, julle moet dit toch gaan kyk. Pictum, is alles sosiale media wat mense deesdae gebruik om in kontak te kom. Maar so is jy heeltyd gebesig in 'n geraas. En dit is die lewe van geraas. Die probleem is, daar is 'n groot stimulasie wat plaasvind met hierdie hele soort van leefwyse. En ons kan nie loskom van en hoor mooi, en as gevolg van dit, sit ons onsself onder druk. En ons hardloop met 'n sekere pas in hierdie lewe. En ek het 'n baie mooi woord vir dit. Rat race. Maar die gejaag sny jouself af, hoor nou mooi vir mooi. Die gejaag sny jouself af van wat? Van jouself. En jy kom op 'n plek waar jy nie meer die emosie kan voel wat jy moet voel nie. Jy kom op 'n plek waar jy afgestomp word, en is dit nie baie interessant dat ons sê, ons leef juist in 'n era waar ons mense afgestomp is nie, wat nou en dag, is nou my rukkie terug, val daar iemand op Tafelberg, en hy lê daar half dood. Wat doen die mense? Hulle neem eerder foto's vir Facebook, as wat hulle die persoon help. Wat ons is afgestomp. Ons het nie meer emosie vir die lewe nie. Dit noem ons 'n gejaagde lewe. Ek kan nie help om te dink aan die story wat Jesus vertel in Lukas 14. Dit gaan oor groot feestmaal. Vertel hy daarso. En dan sê Jesus, het hierdie ou gegaan en hy het sy dienaars uitgestuur
om mense te nooi na die fees toe. Dis verniet. En die Bybel sê daarso, en het die ouens gegaan, en al hierdie mense gaan nooi, en die dienaars het teruggekom, met hierdie genies, aan die persoon wat hulle gestuur het. Jammer, hulle kan nie kom nie. Hulle voel baie geëerd, om te wil gekom het. Dit is 'n groot eer, om uitgenooi te wees, maar, sorry man, ek het osse, ek kan nie kom nie, werk hou my besig. Ek het liefde, ek gaan trou. Sorry, dit is pas, maar dit is in die story so hoor. Ek het die tyd nie, so ek moet nou eers gaan trou. Ek is te besig met my eie ding. Die grootste vyand vandag is nie dat ons nie glo nie. Dis nie dat ons nie tyd het nie. Daar is soveel net, daar is soveel ander dinge wat ons moet doen. Ek het grond gekoop, ek het osse, ek het 'n gesin. Ek het nie tyd nie. My energie, my aandag word opgeneem deur my familie, deur my gesin en deur al die ander dinge. En weet jy wat sê die mense, die slim mense? Hulle sê ons is hier vasgevang in oppervlakkigheid. Jy nou skryf in 'n boek, hy sê oppervlakkigheid is die vloek waarmee ons vandag leef. Hy sê ons as mense het breedte. Ons het 'n algemene kennis, ons is goed ingelig. Maar ons is nie mense met diepte nie. Jesus kom en hy sê Matteus 13, dan sê hy, dan praat hy oor die saad wat gesaai word. Dan sê hy, daar was 'n ou wat saad gesaai het, en julle ken die storie van die saad, en van die saad het geval waar rotse is. En die Bybel sê daar so, en daai saad wat op die rotse geval het, het wortel geskiet. Maar daar was nie diepte nie, want daar was rotse. So daai die probleem van daai die saad wat wortel het, het nie diepte nie. En so 'n plantjie wat nie diepte in wortel het nie, kan nie vrug dra nie. En dan wonder ons, hoekom ons mense so sonder vrug is as gevolg omdat ons nie diepte het nie. Jesus sê dit is mense wat die Bybel met die woord met blydskap aanvaar. Hulle vat dit. Maar dit word van hulle weggeneem as gevolg van die sorge van die lewe, as gevolg van hulle eie dinge wat hulle moet doen, rykdom, as gevolg van ambisie. Dit is verkeerd om ambisie te hê, maar ambisie in die verkeerde rigting is verkeerd. En hulle raak so besig en betrokke. Paulus skryf in Efesië, sê, ouens, julle moet wortels skiet en gegrond wees, julle wortels moet gegrond wees. Julle moet vas staan. So met ander woorde, daar is iets wat ek kan doen. Ek moet iets doen. Nou, die vraag is, ek kan nie grond maak nie, maar ek kan grond gebruik. Ek kan laat maak. Ek kan nie laat groei nie, want God groei. Maar ek kan betrokke wees. Een nou skryf, hy sê, dat in vandagse lewe is daar komplot gesmeer met ons kultuur, teen ons innerlike lewe. Daar is 'n komplot teen ons geestelike lewe. Die geestelike mens word vernietig deur hierdie wêreld se kultuur en werk. Nou die woestyn, en dis waar ons vanoggend uitkom, is 'n alternatief. Die woestyn roep vir my en vir jou, soos wat die Gees vir Jesus geroep het, roep die woestyn vir my en vir jou, en hy nooi ons uit deur die Gees, om na die woestyn toe te gaan, want dit is daar, waar God groot werk doen.
Hy het omgewing en 'n houe nodig om in my en jou lewe te werk. En hy nooi ons soontoe. Maar die probleem is met die woestyn. Is ek kan nie gou in my kar klim volgende vanmiddag of vanaand gaan vir woestyn toe hy nie, want hoe ver is die woestyn van hier af? 3000 kilos omtrent. Nee, nou my been. So ek kan nie gou nou gaan ek gou vir woestyn toe nie. Hier is nog 'n probleem. Ons leef nie meer in 'n natuurgebaseerde wêreld nie. Maar ons leef in 'n wêreld waar stede, tegnologie en al hierdie dinge die oorhand het. Nou maar hoe maak 'n mens dan nou? Hoe kom 'n mens daar nou? Wat doen ek? Hoe doen ek nou? Maar dit waarvoor die woestyn staan, is nog steeds vandag beskikbaar. Miskien raak die woestyn juis vanmôre 'n metafoor van afsondering. Dat juis 'n woestyn die plek is om een kant te kom, om stil te raak, om te gaan reflekteer, om genees te raak, om op 'n innerlike reis met God te gaan. Jesus kom en dan sê hy, ek nooi jou om na dieselfde plek toe te gaan, sodat God sy werk in jou kan doen, want daar is juist die plek waar God groot dinge in jou lewe kan doen. En hy nooi vir my en vir jou, en dan praat hy van, ek en jy moet in die binnekamer ingaan. Maar die probleem met die binnekamer is, as jy die opgawings gaan doen, was daar nie so iets soos 'n binnekamer nie. Maar ek glo dat die Bybelskrywer hierdie beeld by ons wil gestel, tuis gebring het, dat ons op 'n plek moet kom, waar ons stil met God moet kom. Wat jy sien, wat baie interessant is, dat die Russiese Bybel vertaal die binnekamer dan met die wildernis, die woestyn. Wat ons het nodig, om in stilte en afsondering te kom, want in die stilte van die afsondering is waar ons krag ontvang van God af. 'N krag sodat ons ook kan getuig. En hy laat my dink, en kan julle onthou, so rukkie terug vir julle wat Facebook volg, ek dink dit was op die nuus gewees, van die moslems, wat die ry manne se koppe afgesny het. Het wie daarna gekyk? Nou ek het so stukkie gekyk, ek kon net nie kom tot daar waar hulle die snywerk doen nie. Maar wat ek wel gesien het, is voordat hulle daai ouens se koppe wou afgesny het, het daai manne daar gekniel en gebid. Want daar was 'n krag by hulle betrokke, wat hulle dalk in die stilte van hulle lewe ontvang het. En God nooi jou vanmôre in jou gejaagde lewe om stil te word sodat hy iets groot in jou lewe kan doen. Here, ons kom vanoggend en ek dra elkeen aan U op wat vanoggend sê, Here, ek is so gejaag, ek is so afgestomp, ek is nie meer in voeling met die innerlike, so dat ek met God kan stap hier, so dat ek weer met Jesus Christus in my lewe kan ervaar nie. Jy wil ek om bid, dat die Heilige Gees ons al uitnooi na plekke toe van stilte, so dat daar weer groot dinge gebeur, wat God laat gebeur in my lewe. Wil ek bid vir elkeen, Here, dat ons weer
sal connect met God en hom sal ervaar en beleef. En ek sê vir jy, baie dankie. Amen.